Vanoggend is 5 Januarie 2021 en ek wil vandag vir jou goeie nuus bring. In hierdie tyd waarin ons nou lewe, waarin ons met social media gevlat word met inligting en met vrese, dat jy mag nie uit jou huis uit gaan nie en as jy gaan moet jy 'n masker dra. En jy mag nie meer vlieg nie, want voordat jy vlieg moet jy eers ingeënt word. En as jy wil koop en verkoop, gaan jy eersdaags die inenting moet vat. En almal fokus op die anti-kris en op die koms van die anti-kris. As ek vandag vir jou moet vra, wat is jou hoop? Ek wonder of jy weet, dat jy kan nie geloof hê sonder hoop nie. Jy moet eers kan hoop, want iemand wat hopeloos geword het, het geen geloof nie. Jy kan nie geloof vrylaat sonder hoop nie. En dit is my boodskap vanoggend vir jou. Dat ek wil vir jou hoop bring, sodat jy geloof kan vrylaat, sodat jy binne in jou opgebou kan word, opgewonde kan raak vir hierdie tyd waarin ons nou lewe. Hierdie boodskap is direk deur die Heilige Gees my gelei. Ek het nie na iemand se teaching geluister nie. Dit is in hierdie vakansieperiode deur die Heilige Gees aan my geopenbaar. The Blessed Hope. Ek wil vir jou uitnooi om na die Bereshith webbladsy toe te gaan en verder te gaan luister na hierdie boodskap. Paulus begin in Handelinge 24 toe hy in die hof verskyn voor Felix en hy sê in vers 21 that today I am standing trial because I believe in the resurrection of the dead. Dit is amazing. Ons het 'n hoop omdat daar 'n opstanding gaan plaasvind. En Paulus sê vir dit waaraan ek nou glo, staan ek in die hof. Ek staan in die aanklagsbank omdat ek glo daarin. En dan skryf hy aan sy broer Titus. In hoofstuk 2 sê Paulus, look for the blessed hope. Jy moet nie hoop vir dit nie, jy moet uitkyk vir dit. En ek wil vanmôre vir jou uitnooi, to look for the blessed hope. Wat is hierdie blessed hope? Paulus gaan aan in Handelinge 24 en hy sê, and the appearing of our Jesus Christ. Dit beteken ons blessed hope is gevestig in die tweede koms van Yeshua HaMashiach. Omdat ons nie die scriptures ken nie, omdat daar so baie verwarring en confusion is in die liggaam van Christus, weet ons nie wat aangaan nie, en dit is hoekom ons in vrees lewe. Daar behoort by jou geen vrees te wees as jy die opstandingsdoktrine ken nie, en dit is waaroor ek met jou wil praat. Paulus sê, look for the blessed hope, Handelinge 24, vers 15. Look for it, and the precious coming of the Christ Messiah. En dan gaan hy aan en hy praat van twee resurrections, the resurrection of the righteous and the resurrection of the unrighteous. Dit beteken, my geliefde boetie en sussie, dat daar is meer as een resurrection. En dit moet ons opgewonde maak, want dit gaan ongelukkig nie op dieselfde tyd en op dieselfde manier plaasvind nie. Daar is 'n onderskeid oor die verskillende oeste, want Jesus in Johannes 5, luister mooi na sy woorde, beskryf dit, en hy praat van die resurrection, die wat in hom glo en die wat nie in hom glo nie. Jesus bevestig dit in sy eie woorde, en dan kom Paulus in 1 Korintiërs 15, en hy praat van die resurrection harvest. Dit is 'n openbaring vir wat die tyd is waarin ons nou lewe. Paulus beskryf dat daar gaan 'n resurrection wees van 'n harvest, en dan sê hy, Christ the first fruit, and it will follow a resurrection harvest. Daai resurrection harvest wat volg na Jesus Christus, is dieselfde patroon wat ons kry in die Ou Testament, hoe hulle die oes ingebring het. Eerste moes hulle 'n first fruit gebring het, daarna die main harvest, daarna die corners. Watter oes is eerste ingebring? Die barley harvest. Wat is tweede geoes? Die koringoes, wheat harvest, en laaste die wyn. En daai drie oeste is presies waarvan Openbaring 14 praat. He saw an angel coming out of the throne room, shouting with a loud voice, the harvest of the earth is ready. And the second angel come out, and he thrust in his sickle. En dan sê 'n derde engel het uitgekom, en hy het die clusters of the wine, gathered the clusters of the wine on the earth from the four corners, and he thrust it in the winepress. Dit beteken, daar's 'n barley harvest
die wat vroeg ryp is, die wat in maturity inbeweeg, hulle gaan nou eerste geoes word. Hulle gaan nie geëffekteer word deur die Antichrist, the beast nie. Hulle is nie hier nie, saints. Dan is daar 'n groot oes wat ongelukkig deur die tribulation moet gaan. En dit is wat Revelation van praat. Jy sien twee groepe mense, die wat sit op die troon, en toe vra Johannes, wie is hierdie mense wat hier is? En die engel sê vir hom, weet jy nie, hierdie wat jy nou sien, is the beheaded saints, those who came through the tribulation. En dan is daar die nasie van Israel, die nation of Israel is die wynoes, en hulle gaan deur die tribulation, want hulle moet nog die Messiah aanvaar. Daarom mag ons nie die Antichrist aanvaar nie. Daarom moet jy nie nou gaan luister na wat die Antichrist vir jou sê nie. The blessed hope, wanneer jy die hoop het op 'n beter opstanding, sê Paulus. Maak dit nie saak wat Felix met sy liggaam doen nie. Dit maak nie saak wat met ons gebeur nie. Daar is vir ons 'n better hope, the blessed hope with the coming of Christ. Nou luister na hierdie mooi woorde. Met hierdie agtergrond maak dit absoluut sin as Paulus sê, there will be a resurrection harvest. Wat is die grootste harvest wat kom? Those who died in Christ. Waar is hulle? In die hemel. Hoeveel van hulle is daar van Adam en Eva tot nou toe? 'n ontelbare multitude of people. Hoeveel van ons glo in Christus wat op die aarde is? Ontelbaar. Ons weet nie hoeveel hulle is nie. En dan sê Paulus, met die bassein van die laaste trumpet of God. Not the last trumpet of Revelation, the seventh trumpet. Hierdie is die trompet van God, wanneer hy blaas, die laaste ene, the dead in Christ will rise first, and then, in a twinkling of an eye, those who are still remain and alive on the earth, will meet him in the air. Dit is die resurrection harvest. En dit is ons blessed hope, want onthou, na opstanding volg oordeel. Judgment follows resurrection. So wat gebeur na hierdie resurrection? Judgment. Wat is die judgment wat plaasvind volgens Paulus? 2 Korintiërs 15 is the judgment seat. Daai judgment seat is die Bema seat judgment. It is a platform of reward that we will receive whether you do good or bad. Jy sien, daar moet eers judgment wees op die first resurrection. Nou kom judgment na dit, wanneer die bruid saam met die Yeshua Messias afkom vir judgment. Wie word dan gejudge? Die false prophet en die Antichrist gaan like a fire toe. Volgende judgment. Satan en sy demone gaan bottomless pit toe. Wat is die volgende judgment? Die bokke en die skape. Skapies, kom aan die regterhand. Bokke, kom aan die linkerhand. Al die bokke word in die lake of fire gegooi for internal damnation. Al die onregverdiges word verwyder van planeet aarde af. Wat gebeur dan? Hier is ons blessed hope. Nou vind die marriage supper plaas. Why? Because the Messiah is showing the bride to the guests. I believe that this marriage supper will take place on planet Earth before we enter the millennium reign. Because the Messiah is showing the bride to the guests. En nou begin die millennium reign waarin ons rule en reign. The blessed hope is vir ons wat gaan deel hê in die first resurrection. So ek wil jou aanmoedig om jou kop hoog op te lig en met 'n verwagting op te kyk vir die Messiah wat binnekort gaan kom. Ek hoor almekaar drome, almekaar oor social media en YouTube. Jesus het aan my verskyn, hy kom vandag, hy kom môre, hy kom hierdie maand. Saints, let me tell you the truth. The resurrection of the dead and those who are alive will come during a huge explosion and calamity on planet Earth. Dit gaan nie nou gebeur nie, en as ek verkeerd is, gaan ek julle om verskoning vra in die lig. 2 Tessalonisense 2 is baie duidelik that the restrainer will be removed and he will be removed suddenly. Dit is hoekom die woord gebruik word deur Paulus, die woordjie harpazo, catch away, snatch away, out of danger. Daar is nog nie danger nie. Kyk uit vir 'n atoomontploffing.
luister vandag na my woorde. Kyk uit vir 'n bom wat gaan val, New York, daarna in Miami, en wanneer jy die bomme sien val, wanneer daar chaos is, Paulus is duidelik, hy wil preach peace and safety, but then suddenly destruction. En dis in die ontwrigting dat ons uit planeet aarde verwyder gaan word. Snatched away, raptured, catch away, net getef. Dit is vir my die hoop. Ek hoop op 'n nuwe resurrection harvest en ons sal by Jesus wees vir altyd en altyd. Laat ek afsluit. Johannes 14 vers 1, Passion Bible. The Lord is telling his disciples not to worry, that I must go to my Father's house. In his house there are many dwelling places, and I need to prepare a place for you. And I promise you that I will come back to fetch you so that you can rest. Wat is Millennium Reign? Is die 7de dag, die Sabbatdag. Dis geoormerk vir ons rus. En vers 1 sê, do not be anxious, don't let your fear overtake you. Ek kyk vandag vir iemand. Don't let your fear overtake you. Don't let the lies and the deceptions of Satan himself put you in anxiety and in fear. Don't you let your ears hear what Satan and the media is telling you. The media is a giant that must fall. The only voice that you need to listen to is the indwelling of the Holy Spirit. And you will find him when you read your Bible. So you need to read your Bible, listen to these teachings, and I guarantee you, you will be edified. Jy sal opgewonde raak. Jy sal hoop hê op môre. En wanneer jy hoop het, kan jy jou geloof release. En jy kan uitsien op môre. Jesus, Yeshua Messiah, kom. Dis sy belofte en hy sal sy belofte waarmaak. Ek gaan volledig in hierdie teaching daaroor praat. Hebreërs 3 en 4 is baie duidelik wanneer Paulus sê, there remain a rest for my people to enter. But because of their rebellion and unbelief, they did not enter. Hoekom kon hulle nie in hulle dominion rest ingaan nie? Hulle het heeltyd gerebelleer en hulle was heeltyd in ongeloof. Ek vertel nou vir jou vandag, ek sê nou vir jou vandag, pas op vir rebellie spirit. Pas op vir ongeloof. Pas op vir social media wat jou konstant jou geloof kom steel. Your unbelief will hinder you to enter the promised land, your dominion rest. There remains a rest for my people to enter, Paulus sê. En dis presies die woorde wat Jesus release vir sy disciples. Gaan kyk dit op Johannes 14 vers 2 en 3, wanneer hy sê, ek beloof om julle te kom haal. Wanneer ek kom haal ek julle, sodat julle by my kan wees, om te rus. Saints, die 7 jaar verdrukking, the 7-year tribulation, I don't care who is saying what, I only care what the Bible is telling me. The 7-year tribulation is earmarked for Jacob's trouble. It is for the nation of Israel to first accept the Antichrist, the false Messiah, before they can receive the true Messiah, Yeshua HaMashiach. Dit is waarvoor die 7 jaar tribulation daar is. Dis judgment vir die nation of Israel. En ons kom in 'n volledige teaching hieroor, oor die 70ste week, waarvan Daniel 9 praat. Don't you be deceived. There will be a catch away. The restrainer will be removed very soon. Nou hierin lê die waarskuwing. Wanneer Paulus aan Titus skryf, Titus 2, en hy praat van look out for the blessed hope and the coming of our Jesus Christ, dan sê hy, he offered himself, he sacrificed himself to redeem us from all the iniquities, en hier kom hy, and purify a people for him, a special group of people for him, because he is pure. Van nou af tot en met die tweede koms van Jesus, waar ons hom in die wolke gaan ontmoet, moet ons 2 goed nou doen, saints. 1 is to restrain. Restrain the forces of darkness. 2, purify yourself. Hoe purify ons onsself? Is om alles
wat in die duisternis nog verskuil is, na die lig toe te bring. Hoe doen ons dit? Ons vra vir Jesus om dit vir ons te doen. En dit is waarin hierdie bediening spesialiseer. Ons maak die mense se sielsdimensie skoon. Ek kan vir jou baie stories vertel hoe mense duisternis in hulle bloedlyn ontdek, wat hulle nie eers van bewus is nie. En dan kom daar belydenis, repentance. Daar's twee groot fondasies van ons wat moet inbeweeg in hierdie first resurrection. En dit staan op vergifnis. You need to forgive your brother and sister and anyone, your enemies that harm you. You need to speak them free. Secondly, give up the resentment. As jy nie bereid is om wrokke op te gee en mense vry te spreek nie, is ek nie seker of jy deel is van die snatse wy nie. Dis nou die tyd, saints, om te laat los alles van die verlede. Jy moet jou haat neerlê. Wanneer jy jou haat neergelê het, mense vrygespreek het, wrokke opgegee het, dan het ons hoop, the blessed hope, the better hope of a resurrection harvest. Ek bid vandag dat jy wat vandag hier luister, deel sal wees van die Bali harvest, wat binnekort uit gevaar uitgeruk sal word uit hierdie aarde uit. Paulus sê, we will slip out of this perishable body, slip into a imperishable body, and then the last enemy will be overcome. Death, where is your sting? Dit is die blessed hope, as 'n inleiding. Ek wil jou uitnooi, gaan na Bereshith website toe. Onder die menu videos sal jy 'n nuwe series kry, The Second Coming of Christ. En daarin begin ek met sessie 1 om hierdie goed vir jou te verduidelik. En aan die einde van die sessie 1 het ek 'n video op YouTube gekry van 'n vrou wat uit die troonkamer uit presies hierdie revelation gekry het, waar Jesus verduidelik hoe die barley harvest en die wheat harvest en die wine harvest op verskillende tye, verskillende mensegroepe verteenwoordig en wat geoes gaan word op verskillende tye. Dit sal 'n blessing vir jou wees. Ek glo dit. Mag die Here jou seën, mag hy jou bless met vrede en met abundance of joy. But more than that, with hope. Hope that you can believe. Believe the truth, and the truth will make you free. In Jesus' name, amen. This is Sister Gwendolyn Song, and today I'm going to read a very important Rhema message from the Lord Jesus to his people. It was given to his servant Julie Wedby the week of April 24th through the 30th, 2020. My children, I want to give further revelation to my disciples of the difference between those I will come to transform first and those who will remain on the earth to continue in their maturity before my second coming.